Geliefdes, hy is baie vroeg van ons weg. Maar as ek iets hierom wat ons allemaal afgeleid, ons moet. O Heer, ons allemaal sy hart is zwaar van dat. Ek weet wat ek hier sal met jou. Waarvoor ons bid, is bewust. Waarvoor ons bid, is dat jy ons hart is op ons. Ons lei om te verstaan dat ons geliefde nou aan die voete sit, waar daar geen pijn is. Ons bid vir die genade, dat jy ons sal help. Wat ons nou voel, bedra, dat ons weet, is dat die pijn is. Johannes 1 vers 4. In hom was die lewe, en die lewe was die lig van die mense. En die lig skyn in die duisternis, maar die duisternis het nie oorwin.